Môre mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou kyk, vandag gaan ons nou 'n wildspot maak, wildsnek, gensbok en springbok. Dis die wild wat ons nou die ander dag mee begin het. Maar kyk, hier by ons is dit vanoggend koud. Hier die kant toe op die berg lê by Keerom en op die Matroosberg lê die kapok spierwit. En hier waai 'n wind wat deur mense bene sny. So dis hoekom ons nou ons praatwerk is hier binnekant in die huis doen. En hier buitekant is dit so koud. Nou kyk, daar is ons pot op die vuur. Ons het nou 'n halwe kilogram spek. Kyk, 'n mens kry bacon en dan kry jy varkspek. Die spelle moet 'n F en 'n X. Soos padvark. Nou ons gebruik nou vandag varkspek. Bacon is hierdie plat stukkies goed wat jy saam met jou breakfast eet. Of varkspek, onthou Varxpek, varkspek, so skryf mense. Varkspek gaan nou in saam met so twee ui wat ons gechop het. Braai ons hom nou lekker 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 tot hy bruinerig is en dan sit ons die springbok by en dan gaan hy net so 'n tydjie aanstoot, want kyk, die wild is gewoonlik half of hy wil taai wees. So hy kan nou aangaan en dan kom dan op die eind sit ons nou nog 'n bietjie aardappel by en 'n lekker sousie. Dit is nou kos vir 'n bitterlike koue dag soos vandag. So ons gaan nou net buitekant gou wys hoe ons die spek braai. Ons gaan nie praat nie, want die wind raas te veel en die wind sny hier deur my blaaie. So kom ek nou so 'n lekker ou dik baadjie aan het. Nou knoffel gewees. Ek hoop nou net julle kan lekker hoor, want die wind raas so 'n bietjie. So ek draai nou hierdie varkspek, nie bacon nie, varkspek. Onthou tog nou net, dis twee verskillende goed. Een kom van die padvark af en die een kom van die vark af. Nou ja, ons draai nou lekker. Hy moet nou so 'n bietjie bruin draai. So, vat so 'n tydjie. En hier is ons 2,5 kilo wildnek. Dan gaan hy ook pot toe, sit ons die deksel op en dan kan hy nou maar so aankap vir so 'n paar ure. Kyk, gewoonlik begin ons met 'n bietjie olie, maar hierdie varkspek het genoeg vet in. So ons gebruik nie olie, ons gebruik net die vet. Kyk hierdie vet, oei, mag ek maar ruik lekker. Die vet en die olie saam, hulle twee werk daarom. Ons vuur is so 'n bietjie groot, hulle net die pot op te kry. Kyk, 'n pot, hoe sê hulle, 'n pot is soos 'n vroumens. As jy op een plek warm maak, raak jy oral ewe warm. En so, ek weet nou nie of dit so is nie, maar dit is nou wat die slim mense sê. Ouens wat die potte maak. As jy hierdie ou spekkie kom nou baie mooi aan. Ons net nog so eventjies aanroer met hom. Dan pak ons ons wild bo-op. Die twee gaan saam. Kyk, 'n wild is mos nou maar, hy moet gewoonlik 'n bietjie spek bykry. En is baie, baie goeie gehalte springbok en gensbok. Vir al die gensbok is bitterlike lekker vleis. So, julle gaan nou net nou pot sien. Jy sal sommer hierdie video kan proe hoe lekker smaak hy. Okay, 2,5 kilo wildnek, daar gaan hy. Hy kan nou sy lê hier lekker kry hier in die pot. Baie lekker vleis, baie lekker, alles, baie goeie kwaliteit. As jy vir jouself kos maak, gebruik jy net die beste kwaliteit. Okay, gooi so 'n bietjie water in. Die sout en die pepertjies en die wat jy ook al by sit, die sit ons later in. So hierdie vuurtjie moet net uitbrand. Nou hou ons net so een koeltjie onder, laat die pot moet net aan die loop bly. Dan is hierdie vleis net nou val hy van die bene af, so lekker is hy. Dis hy. Ons sit ons deksel op, nou kan hy aangaan. Daar is hy. Nou kan hy vir 'n paar ure aanstoot. Nou ja, hier so ons ou wildspotjie nou, hy het nou so vir 3 ure het hy nou al lekker stadig aangestoot hier met die pot. Hierdie swart pot werk enige vleis se sake. Okay, nou wild is gewoonlik so 'n bietjie tyer. Nou kyk, ons gaan nou gou 'n bietjie sout gooi. So twee eetlepels sout omtrent. Skat hom sommer so. Allee. En dan natuurlik my ou suikertjies wat ek altyd bygooi. Ook so 2 teelepels. Sorry, eetlepels. En dan so 'n teelepel vol swart peper omtrent. Gaan hy. Nou woel ons gou hierdie besigheid so 'n bietjie lekker deur mekaar. Hy ruik baie lekker. Lyk baie lekker. So hy is seker ook baie lekker. OK. Nou gooi ons ons aardappel en ons wortels in. Sorry, ag, glip die dinge uit my hand uit. Aardappels wat hier van die buurman afkom. Alle aardappels wat die eystervarke en gevreet het, die kry ek, maar dit is blykbaar die lekkerste aardappels. OK, dan gooi ons nog so 'n ou soutjie boor. En dis hy. Nou is die pot het nou alles in wat hy moet in hê. Hier is nou net varkspek in, vark met 'n F, X, varkspek, knoffel, uie, springbok, gemsbok, aardappel en wortel. Dis hy. So as hierdie ou groentetjies nou sag is, dan is pot reg. So dit behoort nou nog so 'n uur en 'n half of wat te vat. Ons maak nie kwaai vuur nie, die pot is nou warm, ons moet hom net warm hou. So ons maak sommer, hier moet ons ofkat plankies, maak ons vuur. So die water is reg, alles is reg. Nou is dit net vir die laaste tree en dan het ons hom. Nou ja, ons pot is amper reg. Gooi so 'n bietjie soppoeier by, mutton flavor van Knorr. Daar gaan hy. Hoel hom so 'n bietjie om, nou nog net so 'n klein tydjie. Daar het ons hom, kyk daar val hulle been van die vleis van die been af. Baie lekker hierdie pot. Van die beste. Nou, daar vat ons hom. Hier is ons springbok, gemsbok nekpot nou klaar. Hy het nou baie lekker gekom. Gou hier 'n bordjie kos uitskep, aardappel en wortels en uie en varkspek. Dis wat in hom is. Die vleis is so lekker sag, hy val sommer van die been af. Nou ja. En dan moet die mens dan my orysie ook bysit. Dis hy hierdie. Nou ja, daar is hy. 'n Lekker wildspot, baie gesond, van die beste wat jy kan kry. Nou ja, nou gaan ons lekker eet.